Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid. Ek hoop julle het lekker geslaap, julle is warm aangetrek en reg om hierdie dag aan te pak. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir hierdie nuwe Woensdag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ons die voorreg gehad het om vanoggend te kon opstaan deur U genade om hierdie dag binne te gaan. Vader, ek prys U dat U vir ons deur hierdie nag gedra het, dat U ons beskerm het, dat U vir ons met goeie rus geseën het. Baie dankie, Here. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Ek bid dat elke een se dag geseënd sal wees. Vader, mag elke een in dit wat hulle gaan doen vandag sukses behaal en mag die arbeid waarmee hulle hulle self besig hou vandag, liewe Here, vrugbaar wees en mag dit voorspoedig wees in Jesus naam. Ek bid in alles wat hulle gaan doen, liewe Here, bid ek vir krag en vir wysheid. Asseblief, liewe Vader. Here, vir vanaand bid ek dat elke een na hierdie dag aan die slaapsak kan raak sonder enige iets wat nie daar hoort nie, wat hulle wil uit die slaap uithou. Ek bid in Jesus naam dat elkeen 'n soete nagrus sal hê. Ek bid, liewe Here, dat elke een goeie rus sal inkry. Asseblief, liewe Vader. Here, sal U asseblief ook elke een beskerm deur hierdie dag en ek bid dat elkeen onder die hand van veiligheid sal wees vanaand. Asseblief, Here. Vader, ek bid die seën oor elke selgroep wat vanaand bymekaar kom. Liewe Here, ek bid dat elke een iets uit vanaand se byeenkoms sal kan neem, Vader, en hulle eie maak en dit te kan gaan uitleef. Ek bid, Here, praat met u kinders in Jesus naam. Ek bid vir 'n persoonlike ontmoeting met ons Skepper in Jesus Christus naam. Asseblief, liewe Here, wat daar ook al is wat nie in vanaand se byeenkomste hoort nie, bid ek dat dit verwyder sal word in Jesus Christus naam. Asseblief, Here. Vader, dankie. Dankie vir die voorreg om tot U te kan bid. Ek is lief vir U en ons is niks sonder U nie, in Jesus naam. Amen en amen.